dit en dat en waaraf ook nog, episode 64. Hierdie is nou die eerste episode vir die nuwe jaar en ek hoop julle het julle nuwejaarsdag partytjies geniet en lekker gekuier en lekker gebraai en dat 2023 vir jou 'n goeie jaar sal wees. Het gaan nie altyd lekker wees, maar dit gaan 'n goeie jaar wees. Ek is seker ons gaan 'n klomp dinge ondervind wat ons in ons wildste drome nie gedink het moontlik gaan wees nie. Daar's chaos in Europa. Europa is ekonomies besig om in duie te stort. En dit was alles mooi gemachineer deur die Amerikaners en hulle het hulle puppets in Brussels gebruik en daai Ursula van der Crazy het die nieuwkons in die kakhuis glad nie teleurgestel nie. Sy het deliver. Sy het Duitsland se industrie vir hulle gedeliver op 'n skinkbord en daarvoor sal sy seker mildelik vergoed word. Ongelukkig gaan die Duitsers in Duitsland die prys betaal. Maar dit is ook hulle verdiende loon. Hulle het toegelaat dat daai leierskap met hulle doen wat hulle met hulle doen. En dan was daar nou die ding van Elon Musk wat skielik 'n klomp dokumentasie en goed laat vrykom het op Twitter en daar kom lelike goed uit. En die vryheid wat hy aan Twitter gegee het vir mense om hulle opinies en standpunte te kan stel van al die kante af, het dit moontlik gemaak dat daar nou inligting uit die pestilensie ringe uitkom, wat skrikwekkend is. En dit is, ek het reg in die begin, daar so in maart maand verlede jaar, het ek geluister na 'n Amerikaanse patoloog wat gesels het, hy het so 'n komitee gaan toespreek oor die spuite en hy het so 'n helse pak dokumente by hom gehad en hy het vir hulle begin verduidelik van 'n kant af. En die vrae waarmee hulle hom gepeper het deur die komitee het duidelik gebleik dat daai mense volg die WHO narratief en die ou het net skielik het hy net stil gebly. Hulle so gekyk, die pak dokumente gevat en dit so gegooi na die paneel toe. En hulle gesê ek gaan nie verder met julle praat nie, met julle wil nie luister nie. Wag en kyk wat gebeur in die eerste kwartaal van 2023. Dan sal julle terugdink aan hierdie gesprek en julle sal daai nagmerrie wat kon julle vandag vermy het. En ons sien net meer en meer verslae en reports en posts en goed wat uitkom oor hierdie mense wat sommer so stap en skielik doodval en hardloop en doodval en sit en doodval en hulle kom met allerlei stront uit van dit is global warming en dis oefening en dit is kunsmatige versoeters en dit is die fok weet nou hoor ek een bliksemreken as sarkasme. Feit van die saak bly 'n moerse klomp mense is vergiftig en wat vir my die mees angswekkendste is. Ja, angswekkendste is. Dis die blanke lande wat hier by die 80, 90, 95%. Dit voorspel niks goed nie. Maar as jy na die Kalergie leerstelling gaan kyk, dan sal jy weet, die plan was al van 1924 af om die blanke ras. En hier is dit nou. Hulle gaan in hierdie jaar wat voorlê, het ons onsself maar regmaak. Dinge gaan lelik raak. Maar nou ja, nou het ek nou oor dit gepraat en dan hier in Suid-Afrika het ons die Eskom kakspil en dit is niks anders as 'n kakspil nie. Wat skrikwekkend is so 'n Amerikaner wat ek nou geluister het, wat nou praat oor die Eskom goed en hulle is 'n groep wat probeer om beheer oor Eskom te kry en so. En die goed wat hulle mee uitkom en die feite wat hy uitbring is skrikwekkend hoor. Wat vir my verstom is die helse rol wat kriminele syndikaate speel
in Eskom. En ek was met skok gister gelees dat die Departement van Energie Sake het geweier om vir Eskom 'n groothandel diesel lisensie te gee. Wat die fok is dit? Dis ons nasionale kragvoorsiener. Nou moet hy die diesel koop by derde partye, vir fucking wat? Maar daar is natuurlik 'n klomp kaders wat 'n moerse klomp geld maak. En hulle wil dit nie keer nie. Maar ek dink, ons is baie naby aan die draaipunt as dit kom by die beheer en bestuur van Eskom. Eskom gaan hierdie ANC regering plat trek. Hoor wat ek vir julle sê. Dis wat gaan gebeur. Montashe het daaroor gepraat en hulle sien dit raak en hulle besef dit, maar ek dink hulle kom nou agter. Daai kriminele syndikaat gaan nie toelaat dat 'n paar slapnek politici hulle fucking party opbreek nie. Ek vermoed ook dat ons in 2023 kopskote gaan sien en dit sal 'n goeie ding wees. Maar nou ja, laat ons nou begin met die nuus. En soos julle weet, ek bring vir julle die nuusberigte wat die hoofstroom media nie vir jou gaan wys nie. En van die goed wat ek vir jou bring, is loodreg teenoor dit wat jy op jou televisie gesien het. So, hierdie kanaal is die kanaal van die rebelle. Ons vat nie alles sommer wat ons sien en vrede dit versoek koop. Kyk 'n bietjie dieper. En ouder gewoonte, nie ouder gewoonte nie, maar soos wat ek nou al gedoen het, gaan ek begin met 'n foto. En dis natuurlik 'n foto van 'n meisie. En as jy na daai foto kyk, dis 'n baie mooi girl daai, en ek het daai foto presies net opgesit, sodat ons ons net kan herinner, dit is 'n vrou, vir daai gender-confused fokkers wat nie weet wat is hulle nie, of hy weet nie wat is hy 'n man, is hy 'n vrou, of is hy 'n measuring tape nie, hy het nie 'n fucking clue nie. Dit, wat jy op hierdie skerm sien, dis 'n vrou. En dan kom ons by die pestilensie, en hierdie is ook interessant, dit kom uit Israel uit. Israel to declare COVID pandemic over, downgraded to flu status. Israel will officially declare the COVID-19 epidemic over next month and downgrade the country's handling of the virus to that of the flu as of January. Nou, ja, wat kan ek sê? Dit is 'n land wat 96% gespuit is. Maar Niehaus het gister of eergister het ek 'n berigie gelees waarin hy gesê het, Israel was gebruik as 'n proefstasie, omdat Israel sulke goeie mediese data rekords het. Maar nou gaan hy populasie betaal vir dit. Dan kom ons by die energie, en ek het genoem van daai Amerikaners wat besig is om te probeer kyk of hulle beheer kan kry oor Eskom onder die regering se hande uit en so. Maar 'n 00 des, like a yank fokol oor. Any US citizen calling for destabilization in South Africa should heed this. You are not welcome here. Footsack. The US is more broke than South Africa can ever be. Their debt to GDP ratio is 107%. South Africa's is at 62%. Go sort out your own country, we will sort out ours. Dis is baie uitgesproke teenoor daai Amerikaner, alhoewel die Amerikaner baie feitelike goed wat hy sê is feitelik korrek. Maar ek het ook met ander ouens gepraat. Blykbaar is daai Amerikaner en Ted Blom in gesprek. Ek weet nie waar gaan dit heen nie. Al wat ek weet is die enigste manier wat ek kan sien dat Eskom kan survive, is Eskom dan moet eintlik 'n staatsgreep op Eskom uitgevoer word. En Eskom moet uit die hande uitgevat word van die staat en die regering, en Eskom moet bestuur word met 'n enkel doel, en dit is om krag te voorsien, en hulle moet sekuriteitsmaatskappye inbring waar daardie bendes daar uitroei. Dan kom ons in die EU, en hierdie is nou net 'n flashback terug na Maart maand toe. Kan julle hierdie kak onthou? German states outlawed display of Russia's Z war symbol.
Authorities in Lower Saxony and Bavaria have banned the display of the Z symbol that has become synonymous with the Russian invasion of Ukraine. It is unclear if other German states will follow. 2 German states on Saturday said that they have outlawed public display of the Z symbol used by the Russian army in their invasion of Ukraine. Anyone who brandishes the symbol at demonstrations or paints it on a car or building in show of support for Putin's war could risk up to 3 years in jail or a fine in Lower Saxony or Bavaria. En ek weet, daar was 'n kosou, 'n chef, wat so dis gehad het, wat hy gedoen het van, jy weet, hierdie, wat noem jy die goeders, maar is amper soos 'n mossel, maar is so 'n lang ding soos 'n sigaar. En sy display op sy borde het daai goed gebruik, en dit is altyd toe gepak en het gelyk soos 'n Z. Die arme ou is in sy moer gefyn en so voorts. En dit was ook hierdie wat veroorsaak het dat Alex Christoforou van die Doran praat van Ilensky, nie Zelensky nie. Nou, as ons in Suid Afrika dit moet doen, dan praat ons nou seker van Uma en nie meer van Zuma nie. Dink daaroor, die wêreld is mal. Nou kom ons by een van my geliefde topic, die Global Revolution. Hierdie Chinese regeringsspokesperson het getweet, China stands ready to join hands with Russia and all other progressive forces around the world who oppose hegemony and power politics to reject any unilateralism, protectionism and bullying. En dan sê Kim.com, China is all in on the multipolar world with BRICS plus 40% of the global GDP and 50% of the world population come together to end US government and USD dominance. This won't take a decade. It will happen faster than most experts think. En ek dink hy is 100% reg. Die Amerikaners se beker loop leeg. Hoor wat ek sê, dit klink vir jou as jy 'n westerse fan is, asof ek stronk praat. Kyk hoe vinnig is Engeland besig om uit mekaar te bliksem. Kyk hoe vinnig donder die EU uit mekaar uit. Kyk daar, kyk hoe vinnig het die handelsbetrekkinge tussen Rusland, China, Indië, Iran en daai 4. Dit was die 4 opvallendstes. Hoe vinnig, Turkye, hoe vinnig het daai handelsbande en handelsbetrekkinge tussen daai mense geblom na die sanksies ingestel is teen Rusland. Kyk daar, teen 'n spoed wat geen van die voorspellers gedink het nie. En met Saudi-Arabië wat ook nou vir die Amerikaners gesê het, shut up yours, kom dinge gaan verander. Die Amerikaanse dollar gaan baie vinnig sy wêreldmarkwaarde verloor en dit gaan 'n fok op afgee in Amerika. Ek sê weer, 'n ou het my nou die dag aangevat en my vreeslik uitgekak oor my opinies oor hierdie dinge en toe sê ek net vir hom, wag jy maar net en kyk. Die boere wat so kwaai uitvoer na die EU toe in Suid Afrika en wat so kwaai uitvoer Amerika toe, hulle beter donders mooi gaan dink oor wat hulle besig is om te doen hoor. Daai Europese mark gaan in mekaar moer, heeltemal in mekaar moer. Hoor wat ek sê. En die Amerikaanse mark gaan net so struggle, want met die dollar wat sy status verloor, gaan dit vir die Amerikaners nie meer moontlik wees om hulle inflasie uit te voer nie. Hulle gaan met daai inflasie binnelands moet deel. Dit gaan 'n fok op in Amerika veroorsaak. En dan kom ons by hierdie green kak, dit hou net nie op en word net erger en ek sê net een ding. Mense moet wakker wees hoor, moenie meer vir hulle stronk val nie. David Bellamy was never allowed back on BBC TV after he revealed this. Global warming is part of a natural cycle and there's nothing we can actually do to stop these cycles. The world is now facing spending a vast amount of money in tax to try and solve a problem that doesn't actually exist. En dit is donders. Maar nou ja, soos die ou sê, hy was toe geban van BBC af. En hierdie info stukkie sê alles wat ons moet weet. The definition of stupid. Knowing the truth, seeing evidence of the truth,
but still believing the lie. En dit het ons daarom so duidelik gesien tydens die pestilensie. En nou met hierdie global warming weer so, maar nou ek die ander dag het ek daaroor gesit en dink, ek wonder, sê nou maar, kyk daar is nou baie stories oor al die kak wat in daai spuite is. Sê nou maar in daai spuit, een van die goedjies wat aan daai spuit is, maak dit vir jou onmoontlik om te verskil van die WEF narratief. Dink daaroor. Jy's 10-to-1 klaar geprogram. Dan hierdie Jeffrey Young, hy raak rower en rower en rower. John Helder post tweet, but what's the solution? It won't fix itself. This empire won't ever end its imperialism, military base building, economic sanctioning, forever wars agenda voluntarily. Antwoord hier Jeffrey Young. Western imperialism will end when the value of the dollar collapses. The US, NATO and the puppet Nazi government of Ukraine are all defeated decisively on the battlefield, and Washington's sanctions backfire so badly against us that our entire economy collapses. The perfect storm. En dit is baie waar, en as jy 'n bietjie rondlees en so sal jy besef, die Europese ekonomie is fucked hoor. En dan kom ons nou in die Oekraïne, en hierdie is spesifiek vir hierdie Afrikaners, wat so passievol Oekraïne steun. Ek het dit al gesê in my Briekmerke, julle is nazi-ondersteuners. En kyk nou hier. The Ukrainian church, the only allowed church in the new democracy Ukraine, celebrates the birthday of Stefan Bandera, a Ukrainian Nazi responsible for slaughtering thousands of Poles and Jews. Kan jy dit fucking oorvertel? Die kerk vereer Bandera. Bandera is 'n onbetwiste Nazi. So, nie vir my kom sê jy ondersteun die Oekraïne nie. Jy ondersteun Nazis. En dan sê jy, toevallig, moet ek nou vir julle noem. Ek het 'n briekmerk oor dit gemaak. 'n Skidmark, iets van Russia had the right to invade Ukraine. In die einde van die Tweede Wêreldoorlog was daar 4 oorwinnaars. Engeland, Amerika, Rusland en China. Dit was gesien as die 4 oorwinnaars. En hulle het in Moskou 'n ooreenkoms geteken, al 4 van hulle, waarin gesê is dat elkeen van hulle het die reg om nazi's uit te roei waarever hulle in die hande kan kry. En hulle hoef nie mekaar se toestemming te hê nie, hulle gee mekaar net kennis, dat hoor jy ek gaan nou nazi's jag, en daar gaan hy. Maar dit wil die wêreld nie van weet nie. Putin het ons Oekraïne ge-invade. Fuck. Dan kom ons by Amerika en hierdie bliksemse ding. Hy is 'n sleg fokker wat 'n mens moet klits met 'n nommerplaat wat voor aan 'n Toyota Land Cruiser onder die boelbaar sit. The US is no longer hiding its purpose in the conflict in Ukraine. Democratic Senator Graham states, I like the way we are going. With American weapons and money, Ukraine will fight Russia to the last Ukrainian. Let op. Ukraine will fight Russia to the last Ukrainian. Hierdie ding is veel goed. En dan kom ons in daai Californië, dit lyk vir my dis ook maar 'n Satans nes en niks anders nie. Government Gavin Newsom signs a bill reducing penalties for sodomy with minors. Wat 'n fok is dit? Daai ding moet ook gedonder word met 'n nommerplaat. Like. Met 'n nommerplaat wat onder aan daai boelbaar sit, bo kan die toubaar, en met daai tou hitch moet in sy gat opgestamp word. En dan moet jy vinnig reverse. Ruk die ding oop van sy nek af tot by sy fucking hakskene. Veel goed, kyk wat doen hy. Hierdie mense is pedofiele. En dan kom ons nou by die wapens. Nou, ek kan baie hieroor sê, of kan min nie oor sê. Ek gaan net die eerste paragraaf hier lees, jy kan maar stop as jy die hele ding wil lees. It looks like the US needs a nuclear response from Russia.
Well, so it will be this answer. And then there will be no more untouchables. Russia cannot afford defeat, and there will be no defeat for Russia. Dis nou weer hierdie nuwe fucking wapentuig wat hulle nou Biden en sy nieuwkons daar in die kakhuis probeer planne maak om dit af te stuur na Oekraïne toe. Maar ek het op 'n ander groep ook gelees oor hierdie storie, dat dit klink asof die Russe het besluit hulle gaan nou maar die treine en die vliegtuie en die goed fucking peper. Wat die goed, nie vliegtuie nie, van die vliegtuie land in Pole. Maar dan gaan Pole afkom met treine, hulle gaan die treine sommer daar op die grens opblaas. En dan kom ons in Suid-Afrika. Vereniging stationed during apartheid and framed to after. The station and many more were built by sweat, blood and blood of our black forefathers, and in close to nothing, the exilists came and destroyed everything. En dit is vir my interessant dat hy praat van die exilists, want dit is actually wat het fucking is. Maar kyk hoe daai stasie agteruit gegaan. Dis skokkend, boere. En dan kry ons nou hierdie ding wat op Twitter verskyn het. Alfred het dit gepost. I have found our stolen railway lines. Fikile Mbalula has made an outfit of it. En kyk nou na die outfit van ou Fikile, en dit lyk skokkend, manne. En ja, daar was moer baie kommentare oor dit in hierdie thread. Maar kom ons wees daarom nou net in hierdie geval regverdig. Daar is die oorspronklike skoot voor hy gefotoshop is. En dan nog een van Kabona Alfred. Undeniable facts. Pre-1994, 78% of South Africans used to have electricity 24 hours a day, 365 days a year. Under the black man's leadership, 100% of the country doesn't have electricity. Only 38 ministers have 100% electricity supplied to their residents, 365 days a year. En dit is baie waar. En ek sê vir julle, in daai thread was daar net soveel. Dit was rof in daai thread. En dan kom ons by Karel Kakhuis. Wie anderste? En julle het seker van julle wat rondloop op Twitter en so, het seker hierdie video gesien waaraan hy vandag verklaar het, hy gaan sy eie nuwe party begin. Call Niehaus to launch a new political movement. We are going to show you flames. We are going to make it work. Carl said they are going to build a new broad civil society and political movement that will work for the full liberation of the people of South Africa. What the fuck is that? Nog 'n politieke party. Teen die tyd wat die verkiesing kom, lyk die fucking stembrief soos 'n donderse telefoonboek as jy my vra. En as daar nou by einde klaar almal gestem het, dan is die enigste ouens wat kan wen is 'n koalisie van 79 partye. Fuck. Gaan nie werk nie. Maar kyk, ek het gesê in 'n ander Skidmarks Briekmerke van my, gee die ouetjie sy eer wat hom toekom, hy het vasgebyt, maar nou sy tyd is verby hoor, en hierdie wat hy nou probeer, hierdie kite gaan nie vlieg nie, ek is doodseker daarvan, want op die einde van die dag, waar gaan hy inpas, tussen wie, tussen wat, wie gaan die ouens met hom volg? Gehoor, hy smak 'n sjoel wil fokkel van sy stories weet en so hoe gaan dit wees, hy en 5 ander, nee wat, Karel met maar retire. En dan is hier die tweet van Zille, en dit is in verband met 'n kennisgewing wat Mangaung in die munisipaliteit uitgereik het en vir die ANC gesê dat hy kan nie hulle verjaarsdagpartytjie kan nie meer daar gehou word nie, want die fasiliteite is gefok. I found this interesting. An ANC municipality telling the ANC that it cannot host their birthday bash because the municipality's venue is so derelict and vandalized that it cannot be safely used. The story of South Africa under the ANC, coming back to roost for the party itself. Donderswaar. En, dit is tragies. Ek het in daai geantwoord en gesê, tell them to change the name. En dan sien nou nog enetjie van Suid-Afrika, en hierdie enetjie is spesiaal ook. The same Nomvula Mkonyane who received cash, car, home upgrade and birthday party gratifications from Bosasa's Gavin Watson, and who Justice Zondo said the NPA should prosecute. And she's considered a suitable candidate for the ANC Deputy Secretary General, says all you need to know.
En dit is so donders waar. Dit is net kriminele wat op hulle topstruktuur sit. En hoe de fok moet jy nou verwag die land gaan verander as die topbestuur kriminele is? Dit kan mos nie verander nie. Ek sê weer, ons het 'n regime change nodig nou. Nie oor 2 jaar 'n woud nie, woud se gat. 'n Regime change breek die republiek op en that's it. Van daai klein stukkies maar begin om self weer hulle lewens aan mekaar te sit. Dis die enigste antwoord wat daar is. En dit is eenvoudig net nie moontlik om hierdie nes skoon te maak nie. Hy kan nie skoon gemaak word nie. Ek het vandag getweet en ek het gevra, isn't it a conflict of interest to be the president of the ANC and the president of South Africa? En dis wat ek dink. En nou ja, daar kom ons nou by daai what the fuck ouwe moment en kyk na hierdie dresscode. Kyk na daai dresscode, daai blou hoedsel ding, hierdie wrede fucking sonbrille, check daai pink hoed en daai vere dos wat sy onder dit aan het en dan hierdie ding en kyk na daai ding regs onder. Ek gaan nie oor haar praat nie, want die fok weet my kanaal sal toegemaak word. Manne, ons Suid-Afrika is diep in die kak. Diep! Dit kan nie verander nie. Maar nou ja, ek hoop julle het nou hierdie nuusberiggie geniet en julle het 'n paar goed geleer wat jy nou nie geweet het nie. En as jy nie van die goed hou nie, skryf hier onder en kak my uit. Ek kan dit vat hoor. Op die einde van die dag gaan ek vir julle die goed bring wat die TV nie vir jou gaan bring nie. En as jy skrikkerig is vir die waarheid, wel, dan gaan jy nou hier by my kanaal ontsteld raak. Maar nou ja, lekker aand vir julle almal. Dit is nou die 2de dag van Januarie en môre gaan Suid-Afrika nou weer begin oopmaak. Want hy is mos toe hier so van die 6de, 7de Desember af. Maar nou, môre begin dinge nou en die meeste ouens gaan volgende maandag eers regtig gaan volspoed stoom vat. Maar vir ons ouens, al wat oorbly, hou jou oë oop, hou jou ore oop en dink, gebruik jou kop, dink. Ek kyk nou na hierdie maanlanding tuig, ek het hom in een van my Skidmarks hanteer. Kyk na die foto's van daai ding as jy kan sien. Boys, daai is 'n fucking draadkar man. Moenie laat hulle jou vandag kom vertel. Daai ding het fucking maan toe gevlieg en 'n buggy in sy pens gehad en die buggy is uitgelaai en al daai kak is daar met hom gedoen en hy is weer ingelaai en hulle het met hom teruggevlieg op na die spaceship toe en teruggekom Suid-Afrika toe nie. Daai fucking ding wat jy daar sien, gaan nêrens heen vlieg nie. Dis al wat ek weet. Ons is bedrieg. Ons hele lewe was 'n leuen. Lekker slaap, klap my met 'n like en 'n subscribe en share die ding. Geniet julle aand.